Wat sou 'n ekstra 5 tot 10 000 rand 'n maand vir jou familie beteken? Nou ek weet wat dit vir my familie sal beteken. Dit sou beteken minder stres. Dit sou beteken dat ek actually petrol in my kar kan gooi om my kinders by die skool te kry en nie op versekering staat te maak nie. Yes. Daar's kere wat ek nie petrol gehad het nie, wat ek sonder petrol gaan staan het en ek moes die versekering bel om petrol te bring. But you know what? You got to do what you got to do. En ons as mammas, ons weet hoe om te hustle. Ons weet hoe om vir ons families te sorg, maar weet jy dit, mens raak moeg. Mens raak moeg, mens raak gatvol van sukkel, mens raak gatvol van nie genoeg hê nie, van altyd tekort wees. Jy werk so hard, mamma, maar daar's nooit genoeg nie. Jy werk so hard elke maand, maar elke sent het sy plek. Jy moet met 'n sakrekenaar winkel toe gaan, want daar is net nie geld vir die wants nie, nie eers vir die needs vir die hele maand nie. Jy kan nie vir jou kinders moontlikhede gee en geleenthede nie. Daar's nooit 'n lekker naweek waar jy kan weggaan nie. Jy's nou vir die hoeveelste keer by die huis. Hoekom? Want jy werk vir een salaris wat nie genoeg is nie en dit is nie jou skuld nie. Kom leer 'n skill wat jou die moontlikheid gaan gee om 'n inkomste te maak vanaf jouself. Want jy imagine gou vinnig, jy maak met een transaksie van 900 dollar maak jy 15 000 rand. Wat sou dit vir jou familie beteken? Nou ek wou net daai gemaak het. Ek wou net 5 tot 10 000 rand ekstra gemaak het, maar weet jy wat? Hierdie besigheid het my wildest expectation ge-exceed, want ek het letterlik vir die maand van Mei het my besigheid vir my 5 figures gemaak. 5 figures as 'n tuisbly mamma. 5 figures as 'n mamma wat by die huis is om haar kinders, wat werk in haar eie tyd vanaf haar selfoon en 'n dollar inkomste maak binne in Suid-Afrika. As jy daai mamma is wat moeg is van sukkel, jy is daai mamma wat 'n tweede salaris soek, maar jy weet nie waar om te begin nie, skryf vir my "tweede salaris" in die comment section en ek deel met die grootste liefde al daai inligting, of stuur my 'n WhatsApp, my nommer is bo my profile, of gee vir my 'n like, ek wag vir jou oproep. Mooi dag.